Ek wil dit uitroep en jy moet dit saam met my uitroep. Ons moet dit van die dakke af basuin. Jesus en Jesus alleen. Jesus en Jesus alleen. Kom ek lees vir jou Titus 2 vers 14. Hy het homself vir ons as offer gegee om ons van alle ongeregtigheid vry te maak. Hoor jy, waar kom hierdie kreet vandaan? Jesus wat homself as 'n offer gee. Hy word die offerlam wat geslag word ter wille van my en vir jou. Jesus en Jesus alleen maak vry, bring vergifnis, gee vir ons 'n nuwe identiteit. En hy het ons vrygemaak en ons van sonde gereinig, sodat ons sy eie volk kan wees wat ywerig is om die goeie te doen. So hoor mooi, ons is sy eie volk. Hoe word jy volk van God? Jesus en Jesus alleen. En ywerig om die goeie te doen. Goeie dade is nie daar om in 'n verhouding met God te staan nie. Goeie dade is daar om te doen omdat Jesus en Jesus alleen aan 'n kruis vir my gesterf het, uit 'n graf opgestaan het, my 'n nuwe mens maak, 'n nuwe lewe gee, sodat ek die goeie aan ander mense kan doen. So kom ons roep dit uit. Jesus en Jesus alleen gee nuwe lewe en nuwe identiteit.